'N Lekker hartlike Dinsdagmôre groet vir jou. Ek is so bly ek en jy kan mekaar elke môre groet. Ek wil vanmôre bietjie op 'n ander bladsy met jou kom kommunikeer. Ek wil vanmôre hê jy moet bietjie saam met my dink. Dalk vir my raad gee. Dalk vir my sê hoe om dit te doen en wat om te doen. As ek 'n toneelspel, 'n musical, 'n musiekblyspele moet koppel aan die skepping van die aarde. Wat se tipe musiek dink jy sal 'n mens daarby sit? Kyk, Genesis 1 sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. Luister mooi. En die aarde was woes en leeg en duisternis was op die watervloed. En die Gees van God het gesweef op die waters. En God het gesê, kyk hoe verander die scenario, né? Kyk hoe verander die musiek. Nou hier's wat ek dink. Ek dink, en dis ek wat so dink. As jou lewe woes en leeg en vol duisternis is, gaan jou musiek baie hartseer klink. Maar as jou lewe verlig is deur die Gees van God, dan gaan dit amper word soos Psalm 19 wat sê, en die hemele verkondig die eer van die Here en die uitspansel verkondig die werke van sy hande. En ek dink die musiek gaan dan heeltemal anders lyk. Maar ek sal baie graag wil hoor, wat dink jy? Ek sal baie graag wil hoor, wat se musiek sou jy daaraan gekoppel het? Ek sal baie graag saam met jou wil dink. So laat weet vir my, wat dink jy en hoe dink jy? En laat weet vir my, dalk miskien net, as jy gebed nodig het vir jou siel. Here, dankie dat ons oor hierdie goed kan dink. Dankie dat ons hierdie goed mee kan bepeins en vir onsself kan dink, hoe sou ek dit gedoen het? Dankie Here. Dis nie 'n puzzle wat ons moet uitsorteer nie. Dis eenvoudig iets waarin ek my siel en my gees kan plaas en sê ek sou dit graag met sulke musiek wou gekoppel het. Amen. Jy moet 'n baie lekker Dinsdag hê. As jy kan sien, laat weet vir my, hoe sou jou musiek gelyk het. Bye bye.